Hallo, daar's 'n hele paar mense wat my onlangs gevolg het. So ek het gedag dis tyd dat ek myself moet weer voorstel. Ek is Andre Pierre Du Plessis. Ek bly in Johannesburg. Ek is op pad Kaap toe. Ek het pas bedank. Ek is gebore in Kempton Park, groot geword in die Vrystaat op Harry Smith. En baie van my ervarings oor die afgelope paar jaar, jy weet, ek was vir omtrent 'n dekade in die buiteland en ek het Afrikaans so geweldig gemis. So deel van die rede vir my YouTube, deel van my video oor met Charlize Tron, my onderhoud met Charlize en baie ander mense oor Afrikaans, en ek is besig om nog 'n hele paar te doen wat uiteindelik hier op hierdie platform gaan wees, is om te verstaan, jy weet, wie is ons? Waarvan hou ons in YouTube? Stel ons belang in die nuus? Kyk, joernalistiek is nog my hele lewe lank my ding. Ek hou daarvan om te lees. Ek hou daarvan om te stap. Ek het is nie 'n besondere spesifieke nuusmark wat ek volg hier op YouTube nie. So vriendelike waarskuwing, maar daar is van julle wat al vir my super harte gestuur het. Daar's so 'n hartjie hier onder in die video. So jy daarop klik, stuur net vir my R15. Dankie. Ek waardeer dit. Ek het 'n paar tricks op my sleeve wat vir die volgende 3, 4 maande voorberei is. Ek hoop jy bly ingeskakel, subscribe.